Môre môre. Dis Vrydag 30 Mei en as jy moeg is, ek hoor jou. As jy voel jy wag vir iets, jy's nie alleen nie. Want weet jy wat? Die disippels het ook gewag, nie vir 'n Uber nie, maar vir die belofte van die Heilige Gees. In Handelinge 1 lees ons, Jesus vaar op in die wolke. Hy het hulle net voor dit gesê, wag in Jerusalem totdat julle toegerus word met krag van bo. En toe keer hulle terug. En wat doen hulle? Hulle almal het eendragtig volhard in gebed. Nie planne gemaak nie, ook nie gaan preek nie. Net gewag. Net gebed. Dis die geloof waaroor ek en jy nie altyd praat nie, om te wag sonder enige antwoorde. Om stil te wees sonder enige sekerheid. Om getrou te bly sonder beloning. En weet jy wat? Dis nie swak nie, dis heilig. Die woord in Grieks is proskarterio. Dis nie wag soos iemand by 'n taxi rank nie. Dis wag soos iemand wat bly glo. So ek vra jou vandag, wat het jy hierdie week gehoor van God? Wat wag jy nog vir? En is jy bereid om te bly vertrou? En bid jy nog? Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U nie net in die storm werk nie, maar ook in die stilte. Leer my om te wag met hoop, nie met vrees nie. Maak my hart sterk. Hou my geloof vas. Laat ek wag, nie soos iemand wat vergeet nie, maar soos iemand wat weet U sal doen wat U beloof het. In Jesus naam. Amen. En onthou, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Miskien is jou wag jou grootste getuienis. Ek hoop jy het 'n geseënde Vrydag.